Katja, dames en heren, ek en Duane Vermeulen staan hier so in die harkie van Namibië vandag vir 'n baie spesiale jong dame wat ons 'n fondsinsameling wil doen. Sy het bloed en beenmurgkanker en sy is maar skamelike 13 jaar oud. En die van julle wat meer weet van hierdie is dit is 'n baie duursame proses. En ons wil graag net hierdie proses moet baie makliker vir die familie wees. Duane was so gaaf gewees, sy laaste wêreldbeker gewees en is 'n ongelooflike voorreg om vir my ook om langs die man te staan en hy het sy tokse geskenk om vir 'n fondsinsameling dat die man 'n bietjie geld kan gooi na hierdie rigting dat ons so Cha’risse baie beter behandeling kan kry in daai klas van dinge. So maak jy harte oop. Ja, so ek het maar besluit ons gaan gooi die tokse in. Ek en Appel het elkeen persoonlik op het geteken, so ek denk dit is seker die eerste keer wat jy op het bloed teken. Dit is nie die eerste keer wat ek op het tok teken nie, maar ek moet vir jou sê die eerste keer wat ek op het springbok sê teken. Of maar top, so ons hoop julle ondersteun hierdie, ons sal regtig alles van ons kant af doen en ons glo julle, julle sal van julle kant af en uit julle hart uit deel en kan help inploeg in hierdie saak en so baie baie dankie vir jou tyd en ons waardeer dit en ons hoop om te sien wat julle waar en hoe ook al julle kan help. Goeie resultate te sien en laat die saaiery begin.